Inwoners van Mokgopong is al 144 uur aan een sonder water en vanochtend het hulle hulle misnooi hieroor te kennen gegee deur na die munisipale kantoor op te ruk om daar antwoorde te gaan eis. Oor die naweek het net 7 van die 14 boorgate gewerk wat water aan die dorp verskaf. As ook een asbestpijplijn wat naar die hoofreservoir die water voorzien wat 40 jaar oud is en telke male breek en dit het een invloed op die watervoorziening. Die pompen bij Frikkie Geyserdam is daar 4 pompen, 2 pompen wat departement van waterwezen voor ons ingesit het, as ook 2 dompelpompen. Huidiglik is daar 3 van hulle wat stikkend is en net 1 pomp werk. Onaanvaarbare situasie. Inwoners sê die situasie raak nou bykans onhoudbaar. Baie van die besighede is afhankelijk van water en uit die aard van die werk, jy weet, kan ons nie die toilette gebruik of dit nie, en baie besighede moet hulle deure sluit. Honderde bejaardes in 'n aftreeoord op die dorp word ook geraak. Die ou mense in Golfhart word baie geraak. Ons het wel 4 tanks, maar ek kan nie sien dat hulle daai water kan in hulle huise inkry. Is onmoontlik. Die groep inwoners wou 'n petisie met 'n memorandum aan die munisipaliteit oorhandig, maar die burgemeester het nie opgedaag om dit te ontvang nie. Die munisipaliteit het wel later op inwoners se griewe reageer en sê hy is bewus van die infrastruktuurprobleme. Die munisipaliteit sê ook hy werk aan die probleem, maar kon nie sê wanneer die watertoevoer weer herstel gaan word nie. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Mokgopong.